Party mense vier hierdie tyd van die jaar Pinkster. Vir my gaan Pinkster oor die feit dat die Gees van God in ons kom woon het. Nou, daar is 'n Hebreëse woord, ruach. En daai woord beteken asem en dit beteken gees. So, ruach is nie net die asem van God nie, maar is ook die gees van God. Genesis 2 vers 7. En die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. Die Engelse Bybel sê, the Lord God formed man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath or spirit of life, and man became a living being. Daar's 'n saying wat sê, dis die lewe. Kom ek sê vir jou, if you have not received the breath of, or the spirit of life, you have not tasted life yet. Jy het miskien 'n paar aspekte van hierdie lewe op aarde ervaar wat lekker kan wees. Maar regte lewe begin in God. So God blaas sy asem in die mens. Hy blaas sy gees in die mens. So dis belangrik om te verstaan. Toe God die mens skape, daai woord formed, God formed man. Die Hebreëus daar beteken to squeeze into shape. Wat baie keer met ons gebeur en dan like ons dit nie. Dan voel ons nee, hierdie werk nie vir my. En dan rol ons. Maar die feit dat God sy asem in die mens inblaas, beteken dat God gives a little bit of himself in man. Die skeping van die mens was nie 'n menslike idee nie, dit was God se idee. Voor daar mens was daar God. Die mens is die vervulling van die gedagtes van God. Voordat ons daar was, het God 'n gedagte gehad. Die mens is die vervulling van die gedagte van God. We are the mind of God in the flesh. Now, what is the mind of God? The mind is the heart of God. You are the heart of God. Nou kyk wat sê Spreuke 4:23 oor die hart. Want toe ek hierdie skrif lees met hierdie as my agtergrond, toe sien ek iets heeltemal anders. Want hierdie skrif het ek altyd vir myself gelees as mens. Hy sê, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word. Want daaruit, waaruit? Die hart. Want daaruit is die oorspronge van die lewe. Hier uit die hart uit is die oorsprong van die lewe. OK, wie het nog 'n hart? God. Kyk hier. Uit die hart, of het nou jou hart is en of het God se hart is, uit die hart vloei die oorsprong van die lewe. Die Engelse Bybel sê, keep and guard your heart with all vigilance, and above all that you guard, for out of it flow the springs of life. Met ander woorde, uit die hart van God het lewe gevloei. En deur die lewe wat gevloei het die mens geboorte gekry. OK, nou met daai in mind, luister hier.
For as a man thinks, luister wat ek sê, for as a man thinks in his heart, so is he. God het 'n hart. In die hart van God het daar 'n lewe gevloei. En die gevolg van die lewe wat uit die hart van God vloei, het die mens gekom. As a man thinks in his heart, so is he. Jy is nie mens nie, man. Jy het dalk 'n lyf. But you are actually the mind of God. Mense kan jou optrede sien in wat in jou hart is. Mense kan God se optrede sien deur wat in sy hart is. You are the heart of God. En daarom kan ons ook sê dat omdat die mens in God se hart was, het ons die hart van God geword. The mind of God became a man, but the mind of God became a son of God. Because we were created in His image and His likeness. We did not only look like Him, we acted like Him. Eintlik kan jy nie die like daar insit nie. We looked Him and we acted Him. Weet nie wat sin maak nie. Okay. Dan raak Adam die buister en hy sit die res van die menslike geslagte na hom op 'n dwaalspoor. Hy dwaal verder weg van die Vader se huis af, van die Vader se hart af. Hy bring skeiding tussen hom en God. Nie God nie, niemand anders nie. Adam bring skeiding. En soos die geslagte aangaan, verval die mens in al hoe, kan ek sê, hy val al hoe laer en laer en laer en laer. Tot op 'n plek waar God self stede moet uitroei. Sodom en Gomorra. Dit raak so erg. Weet jy hoe erg moet dit raak dat God dit nie kan hanteer nie? Want hy is a gracious God. He is a loving God. Kan jy dink hoe erg dit moes raak? Dat hy voel, ek kan nie hierdie verder hanteer nie. Ek gaan hierdie uitwaai. Die mens val in sy denke en hy verloor sy God natuur. Net soos die vergelyking van die verlore seun, wat ook sy natuur verloor. Hoe langer hy weg was van die Vader se huis, hoe meer het hy aan 'n identiteitskrisis gelei. Hoekom? Want hy het sy kontak met sy pa het hy verloor. En wat doen hy? Hy gaan en hy heg homself aan iemand wat gelyk is aan hom. Jy sien, as jy, man, dis vir die wêreld daar buite is it common sense. If you want to go somewhere, connect yourself with someone higher than you. As jy in 'n besigheid begin werk en jy's onder, die manier om bo te kom, behalwe vir harde werk en dat jy jou kant moet bring, jy moet connect met die ouens bo jou, want hulle is die ouens wat jou gaan optrek. Hy verbind homself aan 'n gelyke in statuur en hy betaal die prys daarvoor. Op die einde van die dag beland hy in 'n varkhok. Dis belangrik om aan die Vader verbind te wees, om vooruit te gaan. Nou, nadat Jesus ons kom terugkoop het, en hy het ons nou 'n paar duisend jaar verby gegaan, at the appointed time, at the fullness of time, toe kom die Seun van God, hy betaal die prys. Nou, kom Paulus, in Efesiërs 1 vers 3, en hy sê, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus, soos hy ons in hom uitverkies het, voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek te wees. Heilig en sonder gebrek. Waar? In hom.
Waar kom die mens vandaan? Uit die hart van God, uit hom uit. Wat kom doen Jesus? Hy kon trek ons terug in hom in. Hoe het hy dit gedoen? Deurdat hy ons voorbeskik het om as sy kinders vir homself aan te neem deur Jesus Christus na die welbehae van sy wil, tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. In hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade, na die rykdom van sy genade. Daar's niks wat jy vandag kan doen, wat God nie kan vergewe nie. Daar's niks wat jy vandag kan doen, wat God nog nie die prys voor betaal het nie. Wat se genade? Vers 8, wat hy oorvloedig aan ons bewys het, in alle wysheid en verstand, deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het na sy welbehae, wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge, wat in die hemele sowel as op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. Onder een hoof in Christus te verenig. Sodat ons kan wees tot lof van sy heerlikheid. Ons, wat reeds tevore op Christus gehoop het, in wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding, gehoor het, in wie julle, nadat julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte. So, ons is nie net in hom geplaas nie. Kyk gou hierso. Kijk, ek het nou eintlik 'n buddy probeer teken, maar anyway. Whatever. Kyk. Dit is wat hier staan. Hierso is Christus. Kom ons gee hom net 'n label. Hierso is Christus. En toe hy ons in hom versoen met God, toe is dit nog nie genoeg nie. Toe kom verseël hy dit. Hy kom sit 'n prop op die bottel. En daai prop is die Heilige Gees. In wie julle nadat julle geglo het verseël is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel, om sy eiendom te verlos tot lof van sy heerlikheid. God plaas die mens terug in homself, en soos met 'n bottel wat 'n prop het, word die Heilige Gees die prop wat die belofte verseël. Seker maak dat niks verlore gaan. Nothing is spilled. Johannes 14, vers 16. Nou, ons is in hom. Jesus praat met die disippels, en hy sê, en ek sal die Vader bid, en hy sal julle 'n ander trooster gee, om by julle te bly, tot in ewigheid. Hy gaan by jou bly, tot in ewigheid. Jy kan nie een keer 'n jaar 'n Pinksterfees hou nie. Dit maak nie sin nie. Maar ek gee vir julle 'n trooster, wat by julle bly, tot in ewigheid. Die Gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien nie, en hom nie ken nie. Maar julle ken hom, omdat hy by julle bly, en in julle sal wees. Ek sal julle nie as wese agterlaat nie. Kyk hier, God skep 'n seun. He creates a son in his image and his likeness. A son as a father. An orphan doesn't know his father. Jesus sê, ek sal julle nie as wese agterlaat nie. Julle sal nie identiteitsloos wees nie. Maar ek kom weer na julle toe, nog 'n klein tydjie, en die wêreld sien my nie meer nie, maar julle sien my, omdat ek lewe, en julle sal lewe. In die dag sal julle weet, dat ek in my Vader is, en julle in my, en ek in julle.
En wat verduidelik Jesus hier? Hy verduidelik oneness. Let me blow your mind. God does not want a relationship with you. He never wanted a relationship with you. God wants oneness. Weet jy wat is 'n relationship? 'n Relationship is iets wat ek kan handhaaf terwyl iemand in Bloemfontein sit en ek sit hier. En ons bel mekaar een keer 'n week. Dit kan 'n relationship wees, but that can never be oneness. God het nooit bedoel om 'n verhouding met die mens te hê nie. Hoor wat ek sê. 'n Verhouding dui op iets uiterlik waar ons mekaar beter moet leer ken. En hoe beter ons mekaar ken, hoe beter is ons verhouding, of baie keer hoe slegter die verhouding. Maar dis 'n verhouding. Dit kan beïnvloed word deur goed. Oneness is om te weet wat die hart van die Vader is. En die Vader weet wat in my hart is. Dis 'n ding waar we are so one that sometimes my ma het al vir ons vertel. Dan sal sy en my pa in die kar ry en hulle sal nie noodwendig met mekaar praat nie. Dan sal my ma 'n liedjie begin sing en dan sal my pa voel daai liedjie was nou in sy hart ook. Of hulle sal oor iets wil praat en albei sal voel dis waaroor hulle wil praat. That's oneness. Dis wat God soek van ons. God soek nie 'n verhouding. God wants oneness. Hy het nie 'n verhouding kom restore nie. He came to restore oneness. Die Vader in my, ek en julle en ons en julle, oneness. 2 Korintiërs 5 vers 16. Ons ken dus van nou af niemand meer na die vlees nie. En al het ons ook Christus na die vlees geken, nou ken ons hom tog nie meer so nie. Daarom, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan, dit het alles nuut geword. En dit alles is uit God, wat ons met homself versoen het, deur Jesus Christus, en ons die bediening van versoening gegee het, naamlik dat God in Christus die wêreld met homself versoen het, deur hulle hul misdade nie toe te reken nie, en die woord van versoening aan ons toevertrou. Ons tree dan op as gesande om Christus ontwil, asof God deur ons vermaan. Ons bid julle om Christus ontwil. Laat julle met God versoen. Dat die oneness herstel word. In Christus is daar net nuwe skepsels. Net nuwe skepsels. Jy is nie 'n beter weergawe van wie jy was nie. A newborn baby has no past. Wanneer jy weergebore is, wys vir my 'n kind. Hierdie kind het omtrent geen verlede nie. Sy's nie 'n sondaar nie, want sy ken nie sonde nie. Sy's nou maar eers 2,5 jaar in hierdie dimensie. 2,5 jaar terug was sy in die Vader gewees, in sy hart. Hoe kan sy sonde doen? Hoe? Sy verstaan dit nie. The only thing she knows is God. En wat ek al leer. Jy sien 'n kind spring in 'n swembad. Want there's no fear. Because they are so close to the image and likeness of God. In hulle verstand kan daai water niks aan hulle doen. A newborn baby has no past. Nou kom God in Christus, kom versoen hy ons met hom. Paulus sê,
As iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Jy kan nie beter word nie. Jy's nie 'n beter weergawe van die ou jy nie. Jy's 'n nuwe jy. Jy's 'n nuwe skepsel. Die verlede is agter jou. Ons loop met die idee dat ons al beter kan word of sal word eendag. Jy weet, ek het altyd, as ons oor, eintlik vandag nog, as ons met mense praat oor wanneer gaan jy gedoop word, dan sal altyd allerlei stories. Nee, ek moet nou eers ophou rook, ek moet nou eers minder vloek, ek moet nou eers meer kerk toe kom, ek moet nou eers bietjie begin tiende betaal, ek moet eers, maar jy moet niks nie. Jy moet niks nie. Wat jy wil doen is, jy wil maak of die ou skepsel nog lewe. Dis wat jy wil doen. Die werklikheid is, jy word nie beter nie. As jy sukkel met stories versprei, het jy gehoor. Jy gaan oor 'n jaar van nou of nog steeds lopend lieg stories vertel. Ja, ek gaan net eers met ophou rook en ophou drink. Oor 'n jaar gaan jy nog steeds rook en drink. Miskien minder, want jy dink jy word beter. Die klomp wat oreer, vleeslik en geestelik, is geestelik oreerders hoor. Hulle sal aanhou daarmee. Solank as wat hulle dink, hulle kan beter word, sal hulle aanhou daarmee. Die wat gesteel het, sal nog steeds aanhou steel. Die wat lui is, sal nog steeds lui wees. Die wat nie wil werk nie, sal nog steeds nie wil werk nie. Die wat leebeloftes maak, sal aanhou om leebeloftes te maak. Hoekom? Want die plan van God was nooit gewees dat jy 'n beter mens moet wees nie. He squeezed us into shape. And then He gave us His breath, His spirit, His life. 2 Korintiërs 5:17 in die Amplified. Therefore, if any person is engrafted in Christ, he is a new creation, a new creature altogether. The old, previous moral and spiritual condition has passed away. Behold, the fresh and the new has come. Kyk vir een langs jou sit en dan sê jy vir hom, behold, sê vir hom, hy moet na jou kyk, the new and the fresh has come. En dan sê jy dit asof jy dit glo. Want jy sien ons, die probleem is, the house of God is filled with sons who doesn't know the Father. Ons sit met mense wat nog steeds met die identiteitskrisis loop. Dis hoekom jy dink jy kan beter word. Jy's nie net verander nie. Jy's nie net 'n beter weergawe van jou ou self nie. Jou ou lewe bestaan nie meer nie. Jy is splinternuut. Hoekom? Want jy's in Christus. Jy's in Christus. En as jy dink jy's nie goed genoeg nie, weet jy wat sê jy van Christus? Weet jy wat se chol is jy besig om te praat? Wat is Christus? Christus is die volheid van die Godheid in 'n liggaam. Want in hom, Kolossense 2 vers 9, in hom woon al die volheid van die Godheid liggaamlik. Hom? Wie's hom? Christus. Wie's Christus? Die volheid van die Godheid. In 'n liggaam. In wie se liggaam? Jou liggaam. Jy's een met hom. Jy's versoen met hom. Kom ons kom terug by Adam, skepping van die mens. God squeezes man into shape. And God breathes His Spirit into man. Whose Spirit? The Spirit of God.
the life-giving Spirit of God. Nou sê Maleagi 2 vers 15. Hy, of het hy, dis God, dan nie een mens gemaak nie, hoewel hy Gees oorgehad het. En waarom een? Want hy, dis God, het 'n geslag van God gesoek. You see, God wanted himself on the earth. That's why when he squeezed man into shape, he gave him his own spirit. Hoekom? Want God het 'n geslag na homself gesoek. En toe hou hy net 'n bietjie asem oor. Want jy sien, God het mos nou van die grondlegging van die wêreld af mos nou geweet hoe hierdie alles gaan uitdraai. So toe hou hy asem oor. God het na sy asem in Adam inblaas, asem oorgehaal. En hy het asem oorgelos, want hy het jou in gedagte gehad. God het asem oorgelos, want hy het 'n goddelike geslag gesoek. En hy het geweet, hierdie ouens gaan dit opneem. Maar iewerster, oor 'n paar duisend jaar, at the fullness of time, sal ek sorg, dat hulle versoen kom weer met my, terugkom in my in. En dan sal ek hierdie asem wat oorbly, sal ek aan hulle gee. Hy het geweet, jy gaan nie die mas opkom nie. En Jesus die offer laat word as versoening. Sodat jy in Christus kan wees, en sodat jy vol van sy Gees, vol van sy asem kan wees. En nou in Johannes 20, vers 20. Dis Jesus wat weer aan sy mense verskyn. Thomas is ook daar, hy glo nie, dis Jesus nie. Jesus sê vir hulle, kom voel hierso, voel die wonde in my lyf. In vers 20. En nadat hy, dis Jesus, dit gesê het, wys hy hulle sy hande en sy sy, en die disippels was bly toe hulle die Here sien. En Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir julle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. Want hy het asem oorgehou. Because he had you in mind. Al wat jy vanmôre moet doen, is om klaar te kry met jou simpel ou jy, wat jy dink jy kan beter maak. En besef, you are a new creation, a new creature altogether. And the breath that God had left, het Jesus terugkom gee. Al wat jy moet doen vanmôre, is ontvang dit. Ontvang dit net. Maak toe jou oë, vergeet van die persoon langs jou, en ontvang dit net. Nuwe lewe is in jou ingeblaas. Glo dit vanmôre. Glo dit vanmôre. Nuwe lewe is in jou ingeblaas. Glo dit en ontvang dit. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you for your Spirit in us. Hallelujah. Thank you for the fullness of the Godhead within us. Praise